Goeiedag, Dr. Daya Wonderboom en welkom by ons online familienies. Eers het ons vir Karleen en Adam wat ons meer gaan vertel oor die kinderbediening en Fusion. Hierdie Sondag op YouTube gesels ons met die kinders oor die wapenrusting van God en ons is besig met die borswapen van geregtigheid. Moet dit nie misloop nie, sien jou dan. What's up Fusion, ek glo dit gaan goed met jou. Ek hoop jy hou lekker vakansie daar by die huis. Ongelukkig is ek nie op vakansie nie, maar dit is nog steeds lekker om jou te kan bedien, selfs in hierdie tyd. Ons praat hierdie Sondag oor God en geld en wat God se opinie is oor dit. Wat sê God oor geld? Mag mens baie ryk wees? Is dit okay om 'n Ferrari te ry eendag? Ons chat oor dit hierdie Sondag, jy kan dit nie mis nie. Join ons 7 uur op YouTube vir 'n great diens. En dan hierdie donderdag, soos elke donderdag, het ons Fusion Tribes. Dit begin 6:00 en ons vat hierdie gesprek van Sondag bietjie verder. Ons vra 'n bietjie vrae. Ons gaan in klein groepies ook indeel om net so bietjie by mekaar se harte uit te kom. Dit gebeur oor Zoom, 6:00. Jy kan dit nie mis nie. Die links sal hier op hierdie skerm beskikbaar wees. Sien jou daar. Volgende het ons vir Carlos wat ons meer gaan vertel oor die kerk se finansies. Doksadou Wonderboom, baie dankie vir elke liewe een wat nog steeds ingekoop is in die droom wat die Here het vir ons stad. Dankie vir elkeen wat gee. Ek het so rukkie terug 'n video gemaak waar ek gesê het ons is 'n klein bietjie agter in die gemeente en ons is so 'n bietjie inwaarts fokus. Ons wil vir elkeen dankie sê wat gereageer het op dit. En ons is tans nog so 13% agter ons begroting vir die jaar. En ons vertrou dit regtig die Here dat hy die saad gee vir die saaier en dat ons die kerk sal bemagtig om te doen wat die Here wil hê ons moet doen. Dan ook as jy wil gee en jy weet dalk nie hoe om te gee nie, hier's 'n SnapScan kode op die skerm en daar's ook 'n rekeningnommer op die skerm waar jy kan gee en ook jy kan ook op ons webwerf gaan en gaan kyk na die bladsy wat sê gee en jy kan al die besonderhede van ons bank daar kry. Dankie. Ons sien mekaar hopelik binnekort. Bid saam vir almal. Ons vertrou die Here regtig dat elkeen sal veilig wees en dat die kerk nog steeds sy impak sal hê in hierdie tyd soos nooit tevore nie. Augustus kom maar iets groot. Ek kan dit nie regtig 'n reeks noem nie want dit is soveel groter as dit. Alhoewel ons daar gaan preek, gaan dit verder as dit. Hierso is ons nuwe reeks volle. Dit is dokse dat saam gaan doen. Daar gaan meer inligting hieroor wees, maar kyk hierna. Die eerste disippels van Jesus het nie net van hom geweet nie. Hulle het hom gevolg met elke aspek van hulle lewe en wese. En daarom wil ons as disippels vandag nie net van Jesus weet nie. Ons wil hom met elke aspek van ons lewe en wese volg. Daarom is Dr. Daya so opgewonde daaroor om jou vir 6 weke op 'n reis te neem waar tydens jy daaglikse gewoontes in jou navolging van Jesus gaan vestig. 'n Gewoonte is iets wat ons so dikwels en so gereeld doen dat dit eenvoudig deel word van wie ons is. En dit is hoe ons Jesus wil volg. Die 6 weke pad sluit 'n weeklikse sessie in wat die tema van die week vas lê. Dit sluit ook 'n daaglikse oordeenking in wat jou help om daaglikse stappe te neem. En as ook 'n weeklikse klein groep video as jy hierdie reis saam met ander mense wil aanpak. Ons kan nie wag om jou te help om gefestigde daaglikse tree saam met Jesus te gee. En tye soos hierdie sien ons net weer hoe belangrik klein groepe is. Kyk gou na hierdie. Jy, en dit was ons familienuus. Nou kan jy na ons kinderbediening Fusion en die preek gaan luister op YouTube. As jy nie weet waar om dit te kry nie, kan jy op ons sosiale media platforms gaan kyk. Die links is daar beskikbaar.